Goeiemôre vriende, familie, almal wat my stem kan kyk. Kort gedagtetjie wat ek met julle wil deel terwyl ek nou hier by die vulstasie uitry, of ja, by die vulstasie uitry. Kom hier so verskillende motors in en verskillende mense kom en ek kyk die vulstasie so en almal gooi in die need van wat of tot waar hulle gaan en almal gooi verskillende mate petrol in en ek staan hier en ek hoor die gees van die Here my sê ek moet vir iemand sê gaan vulstasie toe. En miskien is jou lig al aan geestelik, miskien is jou lig aan van moegheid en jou lig is aan van opgee, maar ek wil jou vandag sê gaan vulstasie toe en jy gaan vra na watter vulstasie toe. En ek wil jou sê gaan na die vulstasie toe van gebed. Gebed is ons vulstasie. Dis hoekom die woord van die Here sê, die regverdige as hy bid, hy dra groot krag. Die gebed van die regverdige dra groot krag. En ek wil jou sê, gaan vulstasie toe, gaan gebed toe. Gebed bou jou gees. Gebed bou dat jy weer kan droom. Gebed bou dat jy weer kan opstaan. Dit is ons vulstasie. Ek wil vandag vir iemand bemoedig wat sit by 'n plek van verlaatheid, moegheid, swakheid, te neergedruk. Ek wil jou sê, staan vandag op. Gaan vulstasie toe, gaan gebed toe, maak toe jou deur, kommunikeer met die Here, praat met die Here. Ek beloof jou, as jy uit die vulstasie uitkom, jy gaan verder, jy gaan verder bereik, jy gaan verder sien, jy gaan verder gaan, maar jy moet by die vulstasie uitkom. Staan op vandag, vat die woord vandag, gaan vul jou gees, gaan vul jou gees weer met gebed. Begin bid weer, want in gebed versekerlik lê daar groot krag. In gebed lê jou deurbraak, in gebed lê jou genesing, in gebed lê jou verandering. Ek wil jou sê, gaan bid vandag, gaan vul jou vandag. Mag die Here jou seën vandag. Ek seën jou met hierdie woorde. Gaan vulstasie toe en gaan vul jou vandag. God seën.